Baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail. En in hierdie video gaan ons Exodus 40 doen, die laaste hoofstuk van Exodus. So kom ons maak vir ons oop toe. En ons vra die Here om vir ons die woord oop te maak. God ons Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie voorreg om U beter te leer ken. Maak asseblief ons die woord oop, sodat ons kan sien wat ons moet sien, hoor wat ons moet hoor en leer wat ons moet leer. Ons bid dit in Jesus Christus van Nasaret se naam. Amen. Okay. Moses rig die tabernakel op. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê: Op die dag van die eerste maand, op die eerste van die maand, moet jy die tabernakel van die tent van samekoms opreg. En jy moet daarin plaas die ark van die getuienis en die ark met die voorhangsel bedek. Dan moet jy die tafel inbring en daarop reg sit wat daarop behoort. Jy moet ook die kandelaar inbring en sy lampe opsteek. Weet julle wat net, terwyl ek nou hier lees wat die Bybel sê wat God vir Moses gesê het julle al ooit gewonder hoe klink God se stem? Ek wonder baie. En nou gaan ek weer tranerig raak, want om die Here beter te leer ken is geweldig intens, en dis my groot behoefte. Dis my groot behoefte om ons God, ons Skepper, beter te leer ken. So ja, ek wonder hoe klink God se stem. Terwyl ek nou hier vers 4 lees, dan moet jy die tafel inbring en daarop reg sit wat daarop behoort. Wat daarop behoort. Jy moet ook die kandelaar inbring en sy lampe opsteek. Ja. En jy moet die goue altaar vir die reukwerk voor die ark van die getuienis neersit. Dan moet jy die bedekking van die ingang van die tabernakel ophang. Jy moet ook die brandofferaltaar voor die ingang van die tabernakel van die tent van samekoms neersit. En jy moet die waskom tussen die tent van samekoms en die altaar neersit en daar water ingooi. En maak die voorhoof rondom en hang die bedekking in die poort van die voorhoof op. Dan moet jy die salfolie neem en jy moet die tabernakel salf en alles wat daarin is en dit heilig met alles wat daarby behoort en dit sal heilig wees. Jy moet ook die brandofferaltaar salf met al sy gereedskap en jy moet die altaar heilig en die altaar sal hoog heilig wees. Salf dan die waskom en sy voetstuk en heilig dit. Jy moet ook Aaron en sy seuns laat naderkom na die ingang van die tent van samekoms toe en jy moet hulle met water was. Trek Aaron dan die heilige klere aan en salf hom en heilig hom dat hy vir my die priesterampt kan bedien. Jy moet ook sy seuns laat naderkom en hulle die rokke aantrek. Salf hulle dan soos jy hulle vader gesalf het, dat hulle vir my die priesterampt kan bedien. En hul salwing moet vir hulle 'n ewige priesterskap in hulle geslagte wees. En Moses het gedoen net soos die Here hom beveel het, so het hy gedoen. En in die eerste maand in die tweede jaar, so dit was Februarie maand, die 1 Februarie. Vers 17, en in die eerste maand, in die tweede jaar, is dit Januarie maand, op die eerste van die maand is die tabernakel opgereg, so die 1 Januarie. En Moses het die tabernakel opgereg, hy het sy voetstukke neergesik en sy style daarop gesit en sy dwarshoute vasgemaak en sy pilare opgereg. En hy het die tentsel oor die tabernakel gespan en die dekkleed van die tent daarbo oorgetrek, soos die Here Moses beveel het. Ek wil net gou kyk of ek hierdie sound. Okay, ek hoop ek het die sound aangesit. Kyk maar. Vers 25. En hy het die lampe opgesteek voor die aangesig van die Here, soos die Here Moses beveel het, en hy het die goue altaar in die tent van samekoms neergesit voor die voorhangsel, en reukwerk van speserye daarop aan die brand gesteek, soos die Here Moses beveel het. Hy het ook die bedekking van die ingang van die tabernakel opgehang, en hy het die brandofferaltaar by die ingang van die tabernakel
van die tent van samekoms neergesit en hy het daarop die brandoffer en die spysoffer gebring soos die Here Moses beveel het. Hy het ook die waskom tussen die tent van samekoms en die altaar gesit en hy het daar water in gegooi om mee te was. En Moses en Aaron en sy seuns het daaruit hulle hande en voete gewas. As hulle ingaan in die tent van die samekoms of nader kom na die altaar, het hulle elke keer gewas soos die Here Moses beveel het. Hy het ook die voorhoof opgerig rondom die tabernakel en die altaar en die bedekking vir die poort van die voorhoof opgehang. So het Moses dan die werk voltooi. Toe het die wolk die tent van samekoms oordek en die heerlikheid van die Here het die tabernakel vervul, sodat Moses nie in die tent van die samekoms kon ingaan nie, omdat die wolk daarop gerus en die heerlikheid van die Here die tabernakel vervul het. En as die wolk van die tabernakel af optrek, het die kinders van Israel elke keer weggetrek op hulle togte. Maar as die wolk nie optrek nie, dan trek hulle nie weg nie totdat dit weer optrek, want die wolk van die Here was bedags op die tabernakel en vuur was snags daarin, voor die oë van die hele huis van Israel op hulle togte. Dit was die einde van Exodus. Van Exodus 40. Oké, tot de volgende video.